Hallo, my naam is Anel Alexander. Ek speel Lisa Gerber in Mooirivier wat vanaf 6 Februarie 2015 in theaters landwyd gaan wees. Moet dit nie mis nie. Koop jou kaartjies nou. Sleep jou ma, jou pa, jou hond, jou oom se tannies en niggies en neefies saam gaan kyk. Volg ons op Facebook op Kaapland Films of by Mooirivier Film op Twitter.